Lekker Celeb. Welkom terug. Ek kuier natuurlik saam met Marlee van Merwe en ek het 'n paar foto's in die hande gekry en jy moet verduidelik wat hier aangaan. Okay. Kom ons begin sommer hierso. Jy is obviously besig om reg te maak vir 'n rol, né? Nee? Yes. Vertel ons van die rol. Okay, wel hierdie was ek was hierso in 'n kort film gewees. Een van my vriendinne was edit producer, dit was vir die Silverskermfees. Okay. En ek het 'n kankerpasiënt gespeel. Oh wow. Ja, dit het it kind of brought it home to me. Toe ek myself so in die speel sien, toe raak dit vir my regtig 'n realiteit. Ek dink dit is 'n emosionele rol om te vertolk. Ek het al met mense gepraat wat dit gedoen het en ja, dit verander mense bietjie. Ja, en ook daai van hulle romantiseer kanker partykies op movies van nou het ek 'n bucket list en ek het nou uitgevind en nou gaan ek die wêreld sien in die realiteit is, jy weet, jy is so siek, jy kan nie, ja. So. Hoor die volgende ene. Okay, Wag, kom eens even, want jy is onherkenbaar. Ek weet, hier is jy, nee? Hierdie enetjie is ek, maar hierdie foto het my gins nou gedoen, want ek wou net nou die dag weer vir my kuifs, nou, en ek het besef, nee, ek gaan nie. Maar hierdie foto is profeties, Mordai, want hoezo? Kijk die sombreeltjie achter my, nee? Hierdie was net 7 by, dit was 'n musiekblyspel in my skool. Okay. En hierso sit Melanie nou op die stel. Met 'n sombreel. Ja, met haar gesig ewe nog weerder getrek. Dit is profeties, dit is nogal reg. Ja, dit is profeties, ja. Ek wonder wat Melanie daar gedink het, kon jy onthou? Ek het gedink, ek gaan nou weer hierdie kap kyk met squash met my lang nails. Dan natuurlik Sharpay Evans High School Musical, maar jy is uitgebling in die pink. Hoorie so, ek is uitgebling in die pink. En ek wil net sê, ek het elke aand so gebid dat ek nie van die verhoog geval nie. Ek het so eentjie van die orchestra pit af op hierdie skootertjie gery. En regtig, ek het nie wheel sense nie. Ek het al soveel fietse gecrashed, is belaglik. So en dan moet jy met hierdie ouetjie op die verhoog ry. Exactly. Hoorie so, as jy if a picture could speak 1000 words, wat gaan hier aan? Ek voel dit hierdie beskryf my en Paul Kreer se relationship. Mm-hmm. Hy het met lieflinge tyd deel geword van my lewe. En dis just hierdie beskryf net ons lag altyd saam, ons is altyd simpel. Hierdie was sommer net 'n costume fitting. Maar dit is presies hoe dit gaan as ons by mekaar is. Dit is 'n absolute bol. Ons lag net en hy sal altyd deel wees van my lewe op 'n manier. Wat gaan hier aan? Ek was hier, ons was op Technikon, ek was nog besig om te swat vir musiekteater. En hierdie spesifieke liedjie is Gotta Get a Gimmick. Dit gaan oor 3 strippers. Okay. Hier is die Butch strippers, hy's 'n Viking en dan is daar 'n prima ballerina en my karaktersnaam is Electra. So ons moes self planne gemaak het met ons outfits en my liggies gaan aan. Dit is my gimmick okay. In die ding. En dit was baie snaaks want hierdie is actually touch lights, nê, nee, wat ek so slat en die een op my daai ook is ook 'n enetjie en maar die snaakste ding is party aande het my touch lights nie aangegaan nie. Ja. Van die batterye was pap. Dan moet ek slat, dan gaan zzz, dan dim die liggie. En toe kom daai sterretjie klap die een aan. Toe val die hele liggie af. En ek mense wat ons nou gesê het, ek lag oor alles. Ons kan nie aangaan met dit nie. Dit is nag. Dit is nag. Nag op daai verhoog. Goeie memories. En hierso neem ek aan is die stiefmana se sistertjie en die yes. Twee stiefsusters. Yes. Hoorie maar daai is 'n ewige gesig daar. Daai is 'n ewige gesiggie hoor. Ek gou gemaak vir baba bang. Maar dit lyk of sy op medikasie kan wees vir een of ander breinafwyking ook. Ja, en sy het 'n twitch. Maar wat eintlik hier gebeur is ek probeer om my lag te hou want my twee kinders wat Kobus Venter is en Tian Rattenbach is hysteries snaaks. Regtig. En ek het probeer om nie te lag nie. Dit is moeilik. Dankie vir die uitdaging julle. Ja, dankie julle. En dan hierdie, is dit ook stiefma? Dis ook stiefma, en dis ek lyk aan die einde van die show want ek lag sodat my wimpers begin afkom. En dan moet hulle al my make-up oordoen. Lekker celeb.